Dit was gistermiddag so om by 1:30 tot 2 het die polisie beamptes by my stop teen die pad. My vra, waar kry jy water? Op geantwoord, in die bos. Hy het my gesê, haal af jou water. Dan gaan wys jy my waar. Ek het saam met hom gery met my fiets. Vooruit gery om gaan wys waar as jy water kry. Toe daar kom, was my swaar nog besig om water vol te maak. Hierdie man, Leopold, het in die bokant, buitekant gestaan teen die pad met sy waantjie, leë containers. Hy het saam my afgevolg. Die ander een wat hierdie man gesê, kom maak maar vol jou emmers. Hy het gekom, hy het sy emmers volgemaak, hy het foto's gevat. Hy het alles uitgehaal. Toe besluit hulle maar hulle gaan nog ons arresteer vir diefstal. Toe by die polisiestasie kom, toe sê hy vir hom, maar jou kollega het vir my gesê ek kan maar my emmers vol maak. Sê hy vir my, moenie vir my sê nie. As jy nog iets sê, dan sit ek nog iets by jou klag staan. Sê dit vir die magistraat. Toe is ons daar vanaf gesit. Word gesê, al uit julle fieters, belde, al julle goed, gee dit vir julle families. Toe gaan ons selle toe tot en met amper oor 11. Toe het hulle vir ons gerelease. En vanoggend toe sê die een polisieman vir my, as jy jou water wil hê, kan jy maar vanoggend na die kaptein toe kom. Leonard, ek het gegaan. Sy het gesê sy mag nie water na 13 aanhou nie. So sy het die water vir ons teruggegee. En die saak is daar is nie saak meer nie. Maar die punt is die, ons weet nou nie wat om te maak na vandag vir water. Want dit is 34 huisgesinne wat sonder water sit.